As jy wil hê wat jy nog nooit gehad het nie, sal jy moet wees wie jy nog nooit was nie. Jy sal dinge moet doen wat jy nog nooit gedoen het nie. Jy sal plekke moet gaan wat jy nog nooit gegaan het nie. En jy sal met mense moet meng wat jy nog nooit gemeng het nie. Jy sal jou mindset sal moet begin verander. En ek weet dit kom baie net een kant in. Mense gaan vir jou sê, "Oh, jy hou van jy is nie." But of course, vir 20 jaar het die ou weergawe van jou net nie gewerk nie. Wat wil jy nou doen? Gaan jy maar so aankering of adjustment maak en verandering bring in jou eie lewe? Ek dink die wyse opsie sal wees om 'n verandering te bring. Dis wanneer jy begin wees wie jy nog nooit was nie en wie jy nie is nie, maar wat jy graag wil wees. Never mind mense se opinies. Hulle opinies is maar net die persepsie van die waarheid. Beteken nie dit is waar nie. Sodat hulle sê wat hulle wil sê. Hulle gaan praat as jy goed doen. Hulle gaan praat wanneer jy as jy sleg doen. En clearly, dis eenvoudig hoe dit is. So mense se opinie oor jou lewe, né? Kom ons sit aan tafel. Vier man. En dan speel ons dominoes. Né? Ek tel al kante blank. So mense se opinie oor my lewe tel al kante blank. And thank you.